In Galasiërs 5:13 lees ons dat ons mekaar moet dien in liefde. Hierdie spesifieke video is gerig op enige persoon wat in 'n verhouding is. 'n Romantiese verhouding. So of jy nou getroud is en of jy net in 'n verhouding is, dit kan partykeer nogal uitdagend wees. Baie keer dink ons in die heel begin as ons iemand ontmoet dat ons presies dieselfde is. 'n Mens is natuurlik verlief en verlore en dalk het jy rooskleurige oë en alles is net sogenaamd perfek en goed. En jy dink, "Joh, ek kan nie glo ek het my beter helfte ontmoet nie." Maar soos wat die tyd aanstap, kry jy mense fase waarin jy ontnigtering beleef en jy agterkom, "Maar hierdie persoon is heeltemal anders as wat ek is. Ons is hoegenaamd glad nie dieselfde soos wat ek gedink het nie." Op 'n punt kan 'n mens self op 'n plek kom waar jy absoluut vreemd voel en dit voel ook vir jou soos 'n vreemdeling. En dis baie belangrik om dan altyd te besef dat dit eintlik normaal is. Dis 'n proses en dikwels is die andersheid van die ander juis waarin die misterie van liefde is en waarin die opwinding is om mekaar elke dag nuut te leer ken en iets nuut van die persoon te leer ken. Want jy dink dalk op 'n punt, "Ag, ek en my vrou of ek en my man het al 7 sakke sout saam opgegee. Daar's niks nuut wat ek nog van hierdie persoon kan leer nie," maar daar is altyd. Jy sal nooit ten volle weet wie hierdie persoon is nie. So dis altyd opwindend en mense moet moeite doen om nog steeds mekaar te leer ken. En baie keer wil ons iemand verander sodat hulle al hoe meer word soos wat ons is. Maar dis juist mooi om iemand te gun om te floreer en juist anders te wees as wat jy is. Daardie andersheid van die ander is juist wat dit mooi maak, wat dit interessant maak en wat jou ook help om die ander een te kan dien en wat dit regtig selfloos maak om lief te hê. En liefde is absoluut 'n keuse. Dis nie net 'n gevoel of 'n emosie nie, dis 'n keuse en 'n besluit wat jy daagliks moet neem om te sterf in jouself en om die ander een te dien. Ek dink aan die voorbeeld van Jesus wat die disippels se voete was. En dis presies vir my 'n metafoor van die liefde om elke dag te kan sê ek gaan minder wees van myself, ek gaan meer wees van Christus en ek gaan jou dien. En dit is wedersyds, dit moet van albei kante afkom. So hierdie is maar net 'n bietjie inspirasie om vir jou te sê, partykeer ontdek jy dele van jouself juis deur daardie persoon wat jy nie eers geweet het bestaan nie. En mag die andersheid van die ander jou eintlik op 'n manier inspireer en opgewonde maak. Selfs al is dit met tye regtig uitdagend en moeilik. Maar ek hoop jy kan al hoe meer kom tot 'n posisie van dienaarskap. Want dis tog wat die liefde is om mekaar regtig te dien.